Ons lees die oordeenking vir 27 Junie uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif by vanoggend se gedeelte is Kerkie by die See. Ons teksvers kom uit Jesaja 55 vers 10 en 11. Die reën en die sneeu kom uit die hemel uit, en dit gaan nie daarheen terug nie, maar deurweek die aarde en laat die plante bot en vrugte dra, sodat daar saad is om te saai en brood om te eet. So sal die woord wat uit my mond kom ook wees. Dit sal nie onverrigter sake na my toe terugkeer nie, maar dit sal doen wat ek gedoen wil hê en tot stand bring waarvoor ek dit gestuur het. In 'n klein kerkie wat uitkyk op die Tsitsikamma woude aan die een kant en die ver bloutes van die see aan die ander kant, woon ons 'n doopdiens by. Die wit mure van die gebouetjie staan skerp afgeteken teen die groen gras van die koeikampe rondom die klein heiligdom. Ek beleef die diep vrede en rus wat net die teenwoordigheid van God kan bring. En ek dink aan Dawid. Die seënende verbondswoorde sypel soos sagte reën tot binne in ons gees. Dit voed ons. Ons word egter ook tot verantwoording geroep. Ons, die teenwoordiges, is mede-verantwoordelik vir hierdie verbondskindjie se grootmaak. Terselfdertyd bevestig die natuur rondom ons die wete dat God se woord, net soos sy reën wat uitsak, nie weer kan terugkeer van waar dit gekom het nie. Dit is hier om ons te seën. Op 'n stil, blink somer Sondagoggend maak God 'n verbond met 'n klein mensekind en herinner ons terselfdertyd daaraan dat ons moet agslaan op sy woorde. Kom na my toe, luister, en julle sal lewe. Ek wil met julle 'n ewige verbond sluit. Ek wil my troue liefde aan julle betoon, soos aan Dawid. Here, dankie dat ek u kind mag wees. En dankie dat u verbond vas staan. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat hier beskikbaar is.